Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Goeiedag almal. So vandag is my gasie op Nuuspod, Lizette Volkwyn. Nou sy is een van twee van ons land se enigste menslike leuenverklikkers. Nou Lizette, ek moet dit voorstel, mense se reaksie, elke keer as jy sê, "O, wat doen jy vir werk?" Nee, ek is 'n leuenverklikker. Want onmiddellik dink ek, "Oké, kyk hierdie vrou in die oë, moenie te veel fiddel aan my gesig, moenie vreemde." So ek hoop ek gee enigiets hier weg nie. Ek is op my hoede, weet dit maar. Ja, ek moet sê, as ek vir iemand sê wat ek doen, dan begin ek maar by die meester lewensafrigter en nie die leuenverklikker nie. Ja, ek dink is 'n beter roep. Maar weet jy, ek dink, kom ons begin by die begin. Ek seker dat vir mense vra baie keer vir jou, maar hoekom is jy leuenverklikker? En wat was jy voordat jy dit geword het? So, kom ons begin daar. Okay. So ek was oor die 25 jaar was ek in die koöperatiewe industrie gewees. Ek kan 'n rekenaar vir jou bou as ek nodig het. Ek is 'n sagte ware spesialist en ek kan ook met drukkers werk en natuurlik ook met ouer office automation. En so 12 jaar terug, dis ek nou sit genoeg, die kinders is uit die huis uit. Dis nou tyd om bietjie meer op my te fokus wat ek graag wil doen met my passie. En toe word ek 'n meester lewensafrigter, want ek het 'n absolute passie om vir mense te empower en dat hulle self ontdek hulle uniekheid in die wêreld. Maar 2 jaar daarna in my coaching karier toe kom ek agter ons almal jok of ons daarvan hou of nie, ons jok. En vir my om jou van punt A na punt B te kry, moet ek so gou as moontlik uitvind wat is die waarheid, wat's agter die kap van die byl en waar is die regte feite. En toe begin ek navorsing doen en Dr. Paul Ekman het in die laat 1930s het hy begin navorsing doen oor die wetenskap of die onderbewussyn werklik waarvoor ons tels gee. En ek het toe gaan sy kursus gaan doen in Manchester in Londen. Toe gaan doen ek sy kursus en nou soos die Engelsman sê, ek is 'n micro-expressionist. Sê dit weer, jy is 'n gekwalifiseerde truth and credibility consultant en ook 'n micro-expressionist. So beteken daar's 7 universele micro-expressies of micro-uitdrukkings wêreldwyd wat almal dieselfde het. En dit gebeur in 'n 25ste van 'n sekonde byvoorbeeld. So as ek sê ooh, maar daai ooh gebeur in 'n 25ste van 'n sekonde en dan sê my onbewussyn bly nice, bly gelukkig, sê dankie. En dan gaan ek oor na daai glimlag en dankie. So ek sien na 1.25 van 'n sekonde. So. Luister maar, mense wonder ook of ek in 'n geval wonder toe ek nog hoor het van jou, was vir die eerste keer waarna ek gedink het, maar waar pas jy jou werk die meeste toe? Wat se tipe werk doen jy? So buiten dat ek in my praktyk self toepas, waar ek natuurlik met normale mense interaksie dit gebruik, gebruik koöperatiewe maatskappye my om te help met hulle hoë profiel onderhoude. So ek sal as my konsulteer, so hulle gaan 'n onderhoud voer met 'n hoë profiel wat baie geld kos en ek bly net stil. Ek neem net waar. So halfpad deur dan stop ons en dan sê ek vra daai vraag weer 'n keer, vra hierdie op 'n ander manier want daar was nie waarhede nie en dan begin ons dit uitbrei op die vraag en dan na die tyd doen ek 'n aanbeveling of dit die moeite werd is om die kandidaat aan te stel al dan nie volgens die waarhede wat hy gesê het. Ek leer ook jou leierspan, ek leer ook vir jou verkoopspanne, leer ek hoe om hierdie tels te lees sodat hulle by hulle koper nie tyd mors nie, maar hulle aankopers kan lees baie vinniger en die transaksie kan sluit. So, dit is ongelooflik interessant. Die jy nou sê werksonderhoude, toe dink ek outomaties aan 'n artikel wat ek eendag gelees het. Ek weet nie of dit nonsens nie, maar waar hulle sê mense jok die meeste oor geld, oor seks en natuurlik op hulle CV's. So. Wel, dit is heeltemal reg en die ware
feit is, ons jok het vir twee hoofvrede. Daar is natuurlijk baie ander kategorieë onder dit, maar dit ook om iets daaruit te kry. En ja, die drie goed dat ons graag iets wil hê, of al vir my is seks, geld en natuurlijk werksomstandighede. Ja, maar as jy nou moet sê, in die algemeen, dink jy mense jok onbewustelik, of is het een doelbewuste ding? Mens kry mense wat natuurlijk vir een lewe jok, hulle jok so, hulle glo hulle self later, maar ja, ek sien het dikwels, dat mense kyk jou stip in die oë, en hulle is net meester leenaars, en ander is eenvoudig net nie so goed daarmee nie. Maar wat is jou ondervinding oor leens, Lizette? Want jy moet verstaan, meeste mense jok nie intentioneel nie. Dit beteken, ek gaan jou uit om vir dag vir jou story te vertel. Nie. Maar as jy my gaan, ek nie my hele lewe verhaal op by jou vertel nie. Dan gaan ek sê, ach nie, gaan goed, dankie. En jy kon ons gesien die skouer, dit gaan goed, dankie. Dit is onmiddellik een teken, dit gaan nie so goed nie, maar ja, dit gaan goed, ek gaan dit vir jou sê. So, ons intenties is meeste van die tyd goed, ek praat nie van een pathologiese leenaar nie, maar oor die algemeen is mense goedgesind en waarheidsgeoriënteerd. Okay. Hoor jy, Lizette, maar ja, ek weet, jy bied November, het jy werkswinkel wat jy aanbied daar in Pretoria, en ek wil baie graag weet, waar gaan dit gaan, en vir wie is dit, wat mense sal baat vind by een werkswinkel wat jy aanbied? Teresa, ek is verskriklik opgewonde, die 11de en 12de November bied ons 'n twee dag, ek gaan praat oor kognitiewe onderhoudvoering. Hy is in die intelligensiediens, so jy gaan so 'n bietjie van 'n blik kry van die kriminele aspekte ook, maar ek leer jou basies om na die waarheid te gaan soek en ook om beter te kommunikeer sodat jy die regte antwoorde kan kry om te verhoed dat jy gevryk word in die toekoms. En jy gaan nie 100% volproof wees nie, maar ek kan jou verseker jy gaan ten minste 80% van die kere definitief paraat wees en seker maak van tekens wat jy nie voorheen opgeleid het nie. So, interessant. Ek het dink, ja, ek, en dit is vir enig iemand daar buiten, ne? Enige mens, jy hoef nie een specialist in een veld te wees om die kursus by te win nie. Absoluut, jy moet weet, minder as 5% van die wêreld kan natuurlik iemand optel wat jok en sy tekens optel en daai tipe goed. Die rest van ons moet dit aanleer. Die moeite werd is en ek bring dit op 'n vlak waar ons almal dit kan toepas agterna. So ja, jy kan definitief dit by, want jy gaan definitief baat daarby, want ons gaan seker maak dat jy 'n paar toepassingsoefeninge kry, maar jy gaan met daadwerklike tegnieke loop na die twee dae wat jy kan toepas in jou werk, in jou persoonlike lewe. En ook natuurlijk waar jy miskien wil begin seker maak dat mense nie vir jou in transaksies te nakom nie. Ja, wat baie belangrik is. Weet jy, ek het jare gelede, het ek by Baba en Kleuter tydskrift gewerk. En ek het daai jare het ek 'n artikel gedoen oor kinders en jok. En dit was baie interessant vir my gewees, want kinders, daar's absolute onskuld aan die manier hoe hulle jok. Ja. En hulle besef nie altyd, dit wat hulle, daar is partykeer vir hulle moeilike lyn tussen werklikheid en so 'n bietjie van 'n wit lintjie. Dis reg, en hulle lewe baie keer in 'n fantasie wêreld ook. Ja. So jy moet daai gedeelte ook onderskei, en veral in leenverklikking moet jy baie seker maak, want ek sê altyd, daar is so baie tekens. Jy weet, bijvoorbeeld, as jy hier onder jou neus is 'n kliertjie, ek noem dit maar 'n kliertjie, is makliker om dit te verduidelik. Net hier, as jy begin jok, dan begin hierdie jeuk. So, nou begin ek my neus vry, want ek is besig om 'n story te vertel. En terwyl my neus jeuk, nou sê ek, o, jy jok vir my, want jy krap jou neus. Ja. Ek moet dit in konteks verstaan, dat ek mag dalk 'n allergie het, so ek mag nie dalk noodwendig vir jou jok nie, so jy moet baie mooi die hele konteks en omgewing verstaan.
En iets soos oogkontak, wat sê jy daaroor? Wel, jy moet weet, almal van ons weet al, ek wil amper sê almal, maar ons weet nou natuurlijk die wat aan het geontbloot was. Weet, as ek jou in die oog kyk, gaan ek 'n baie beter rapport met jou create. Jy gaan glo dat ek die waarheid vertel. En mense wat dink, as hy links kyk of rechts kyk, dan jok hy. Dis 'n mythe. Want ek weet nie of jy linkerbrein of rechterbrein is, linkshandig of rechtshandig is nie. So dan bevult my skouer, as ek sê, dit is 'n wonderlike voorreg om saam met julle te wees. Ek glo nie 'n woord wat ek sê nie. Nou ek oordryf na die skouers, maar het kan selfs nie dit wees. Daai bietjie vorentoe. Ek glo nie 'n woord wat ek sê nie. Die skouer geef my weg. Ja. Jy weet, so ons moet na daai goed kyk. 'N goeie voorbeeld was Lance Armstrong. Weet toe hy sy doping onderhoud gehad het met die media, waar hy gesê het, hy het nog nooit gedoop nie. Terwyl die joernalis hom gevra het, was jy bewus van die dopingskandaal en het jy gedoop? Het hy heeltyd sy kop geknik, ja. Maar toe hy antwoord, toe sê hy nee. Yeah. So as jy oplet, kon jy sien, hy sê, ja, ek het, maar sy antwoord was nee. Weet ja. Jy, dis baie interessant dat jy dit sê, want ek is 'n fietsryer, en ek het daai onderhoude soos in haarfyn gesit en bekyk. En ek het dit nooit opgetel nie. Dit was... En jy sal kyk ook... Excuse. En jy sal kyk terwyl Lance Armstrong met die journalist praat, begin sy hand kap en sê ek het dit nie gedoen nie. En kom glo julle my nie en begin sy lip byt. En begin dit doen. En terwyl ek dit begin doen, beteken ek word kwaad in my mond stil hou, want ek gaan vir julle iets aandoen, glo my. My genigte, ek gaan nou weer na daai goed kyk. Ja, dit maak 'n groot verskil. Lizette, nou die vorige keer het jy my baie onkant gevang, want ek het gesit met ons, toe ons gepraat het, en ek het jou twee oorbelle opgemerk, en dankie tog, vandag... Jy was voorbereid. Ek was voorbereid, maar ek wil net vir jou sê, dit is nog steeds vir my baie unieke samenstelling, die twee oorbelle. Ek is nog steeds die daar waar ek het sal kan doen, die mense gaan verseker, dink ek het iets vergeet, of ek het halfpad deur besig geraak, maar ja, ek moet sê, dit is 'n lekker toevoeging tot jou uniekheid. Weet jy, Teresa, omrede ek so advokaat is vir uniekheid en oorspronklikheid, wou ek graag iets kry wat ek vir mense kan herinner. Don't do rules. Wees net wie jy is, die wêreld gaan aanpas. En dis ek om die oorbelle verteenwoordig, daai uniekheid. En te sê, hoor so, embrace who you are. Ja, en dis 'n lekker manier om mense te herinner. Ek hou baie daarvan. Luister, maar baie, baie dankie. Wil jy nie asseblief vir mense net sê, as hulle jou werkwinkel wil bywin, of ek weet jy het online kursusse wat jy aanbied, waarheen kan hulle gaan? Waar kan hulle kyk vir jou? Wel, kom ons begin by maklikste ene, dis lizettevolkwyn.com, dit is my webblad. Ja. As jy onder wens haver, ek sê altyd haver met jou my staat, dan gaan jy sien, ek bied 'n webinar aan die 21 September, dis gratis. Dan doen ek ook How to Spot, I Can See You Lie, is my 2-dag kursus. So die inligting is daar. Ek is op Instagram, Lizette_Volkwyn, en ook natuurlijk op Facebook, is @confidentlyfindingme. So jy kan, maar van die webblad af kan jy ook na al die plekke toe gaan. En jy kan my gerus kontak. Ek het my selfoonnommer is ook beskikbaar as jy dit wou gehad het. Wel, baie dankie. En dankie dat jy tyd gemaak het vir ons. En ja, dis baie interessant. Ek gaan definitief jou goed volg en dophou. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld.